Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en welkom by die oordeenking, 'n nuwe jaar, nuwe dinge en is lekker vir my om weer terug te wees en met julle te gesels en ek hoop werklik dat hierdie kerstyd en feestyd 'n wonderlike tyd vir julle was en ja, dinge seker weer al aan die rol en besig, maar kom ons kom vandag en ons staan net so 'n bietjie stil oor dinge wat Jesus gesê het, woorde wat Jesus gesê het en hoe ek en jy dit kan deel maak van ons lewe en vir persoonlik. Kom ons lees saam Johannes 7 vers 18. Wie uit sy eie praat, streef na sy eie eerbetoning, maar hy wat die eerbetoning nastreef van God wat hom gestuur het, hy is eg en in hom is geen valsheid nie. So wat Jesus hierso sê is, ek en jy kan soos hy eg wees. Jesus was eg en daar was geen valsheid in hom nie en ek en jy kan soos hy wees. En hoe wonderlik is dit nou waar ons nuwejaarsvoornemens maak of 'n paar gemaak het om te sê, maar hierdie jaar wil ek eg lewe. Nou dit klink so Bybels en dit klink so teologies dat jy amper nie weet wat om te sê nie, maar wat Jesus eintlik sê is, moet net nie laat valsheid deel word van jou woordeskat nie. Moet net nie laat valsheid deel word van wie jy is nie. Doen wat God doen en as jy luister wat God sê en dit dan sê, so baie keer probeer ons van mense sê, o, maar ek praat maar net die waarheid. Maar dis nie regtig die waarheid nie. Dis maar my eie dinge wat ek probeer reflekteer op mense. Maar wanneer God vir my waarheid oor mense gaan gee en oor my gaan gee en ek het dan vir myself sê en vir ander mense sê, dan gaan dit die werklikheid bring. So hoe kan ek en jy eg leef? Dis begin met klein goedjies. Moenie eers oor klein goedjies valsheid inbring. Hoor, het jy vandag suiker in jou koffie gedrink? Nee, maar jy het eintlik nie, want dis klein goedjies wat daardie emosies naderhand so verdruk dat 'n leuen nie eers meer soos 'n leuen klink of voel nie. So in hierdie week of in hierdie dag wil jy nie probeer eg leef deur alle waarhede uit te laat kom nie. Dit wat God vir jou sê oor jouself en vir ander mense, maar laat dit van God af kom en nie uit jou eie uit nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag kan U woorde hoor, Jesus, wat sê, maar ons kan ook in egtheid leef. Ons kan sonder valsheid leef en mag ons vandag ons woorde en ons denke so rig dat U vir ons sê waar die waarheid is, waar ons vir ander mense waarheid moet gee, waar ons waarhede oor onsself moet besef en dat die valsheid nie deel word van ons woordeskat of ons denke nie. Here, net U kan ons hierin help en ons vertrou U daarvoor en dankie dat ons hierdie nuwe jaar kan so aanpak en dat ons kan lus wees om te sê, maar hierdie jaar wil ek skoon en rein en eg leef. En ek gaan dit net doen deur U woorde en U in my. Dankie dat U bereid is om deel te raak van ons lewens. Ons prys U daarvoor en ons eer U in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Ons gesels môre verder. Goed gaan.